Baie welkom bij ons YouTube erediens. Het is lekker om aan die einde van januari weer saam te wees. Maar is die een ding wat ons rechtig saam bid, is die erediens sonda, selfs al kan ons nie in die kerkgebouw by mekaar kom nie, is dat die ding wat ons geestelijk aan mekaar bid, omdat ons diezelfde tekst lees, een paar liedere saam sing, saam bid, en ook luister na wat die dinge is wat die Here op ons hart lee, en ook die dinge wat binnen die gemeente gebeur, waarby ons betrokken kan raak, selfs al is ons in inperking. Ik was nu 3 weken met verlof en moest al die erediensten vooruit uitwerk en laai op YouTube. Zelfs voor Kerstdag, eindelijk had ik al dit alles gedaan. Het was nogal een marathon om het klaar te maken. En daarom kon ik hier reageren op alles wat gebeurd het intussen. En daarom is vandaag de eerste week wat ik nu in die week voor die volgende zondag die eredienst voorbereid. En daarom is daar een paar dingen wat ik graag vandaag wil zeggen. En dan gaan die meester daarvan eindelijk later sê, na ons gepreek het en aan die einde van die dienst te doen, en ek wil graag hê dat jy moet luister tot dan, maar daar is een hele klompie baie belangrike dinge in termen van ons program vir die jaar, in termen van die kinderkerk, in termen van die katechese, en die hele klompie ander sake. So asseblief luister tot in die einde van die video, om die dinge daar te kan hoor. Maar ek wil graag net een bietjie kommentaar lever op mense wat siek was. En ek gaan nou nie name noem nie, maar daar was talle van ons lidmate wat siek was, hele gesinne wat deur die stryd met die virus geworstel het. Ons is baie dankbaar dat ek nie weet van iemand wat dood is as gevolg daarvan nie, maar ek weet baie van julle het familie en vriende verloor, ouers en vriende, en ons wil maar net sê dat ons baie hartseer is oor hulle, en dat is dank aan julle en ook bid vir julle, omdat julle die verlies met mekaar moet deel. Ek wil ook aan 2 sterfgevalle noem, wat nou nie van die virus is nie, maar 2 mense wat lang gelei het, Philip Rautenbach is die een wat aan kanker nou een week terug dood is, Jenny en jou kinders van hulle is nog in Dubai, moet nog op een manier hier uitkom, ons wil erg veel aan die Here opdra en bid dat die Here vir julle sal sorg. Julle het wonderlijke herinnering van een wonderlijke pa, ek het Philip baie lang geken, hy het ook vir my klompie goed gestuur, wat ek by die rouwdienst, wanneer ons dit uiteindelijk hou, sal sê, so het ek bid maar net dat die Here op een besondere manier met julle die pad sal stap. En ook Henry Rautenbach, een van ons meest getrouwe lidmate, hy is hierdie week oorlede, hy stel ons al vir jou ergens aan die Here opdra. Dit was een van die groot vreugdes vir my, toe ons nog kon kerk toe gaan, om voorbij sy reisstoel te stap, en maar net een oogknip te gee, net een handdruk te gee, en maar net te weet, julle twee is daar. Sy plek sal nou gemis word, en ons wil regtig bid dat die Here vir julle wat so lang getroud was, dat die Here regtig vir julle ook sal ondersteun en sal bewaar, en verder vir jou ook die stel sal beskerm. Ach, en ook die familie en vriende wat betrokken is, hy was al jarenlang in die Bybelstudiegroep, ek denk aan elkeen van julle wat in die Bybelstudiegroep was, en wat vriende met hom oor jare was, dat die Here ook vir julle sal bystaan in hierdie tyd. Ek wil vir jaarsdag daarom ook uitlig reg in die begin. Dat is net 1 lidmaat wat vandag verjaar, en dit is Roan Els, hy word 9 jaar oud vandag, baie geluk, mag die Here regtig vir jou seën, en die rest van die name is natuurlijk op die skerm, so julle kan hulle geluk wens, en bel toch, in hierdie tyd is dit so noodzakelijk dat ons na mekaar uitdruk, en een oproep is so wonderlijke ding, waarmee ons daarom wel contact met mekaar kan hou. Nou, ons is hier om die Here te aanbid, en ek wil jou nie vermoei met 'n klomp aankondiging sien, maar bly toch inskakel tot aan die einde van die YouTube video, want daar is hele klompie goed wat ek oor die kinderkerk en katechese en die program van die jaar en ook die leesrooster wil sê wat ek dink regtig belangrik is. Dit is natuurlijk ook op die webtuiste, dit is ook in ons MailChimp nuusbrief, en jy moet asseblief inskryf daar, die skakels is op die webtuiste, en in hierdie preek wat ek nou op die webtuiste beskikbaar stel, is dit ook ingesit. Maar kyk toch aan die einde, so dat jy kan inskryf en kan deelneem en betrokken raak. Onthou om in te teken op ons kanaal met die rooie subscribe knoppie, en jy kan notifications natuurlijk aansit, so dat jy kennis kan kry en herinner kan word aan hierdie eredienst en al die ander volgende eredienste. En ek wil jou dan nou uitnooi om tot rust te kom voor die Here. Ons gaan begin met vonk 40, kom en vul ons met vrede. Thank you.
jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons loof die Here. Ons sing daai baie lekker saam sing lied. Lied 542, Jesus, ons loof U. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U ken ons diep binnen ons hart. U ken ons behoefte aan vrede. En dis iets wat U beloof, dat U gee. En U gee dit baie specifiek door die teenwoordigheid van die Gees in ons leven. U gee dit door die Heere Jezus, wat in die hemel sit en vir ons voorbring doen. En met die Gees wat in ons bid en Jezus wat daar in die hemel vir ons bid, weet ons dat ons leven geborgen is in U. En ons het uitdagings, ons beleef het tyd soos wat nie een van ons ooit in ons leven al ervaar het nie. Daar is baie druk, daar is baie isolatie, baie mense siek, daar is baie mense wat doodgaan. Maar ons weet dat ons in U geborgen is. En ons wil onszelf aan U kom gee, dat U ons door U Gees kan skoonmaak van alles wat nog op een manier hindernis is tussen ons. In hierdie tekst wat ons vandaag gaan lees, Here, praat van reinheid, waar U onrein Gees uitgedryf het, en ons wil vraag dat U ons sal skoonmaak, zodat ons U onbelemmerd met vrymoedigheid in die oë kan staar, en met U die pad kan stap in hierdie wereld, dat ons as U ligte, die ligte waar die dit die waarheid in hierdie wereld kan deurskyn, dat ons as die ligte kan opereer. Ons bid het in die naam van Jesus. Amen. Het jy al een bevryding beleef? Een exorcisme? Een duivel wat uit iemand gedryf is? Waarschijnlijk nie. Ek het dit min in my leven ervaar, eindelijk net een keer, waar iemand van een bose gees besete was, en ek met hom wou engage, en hy toe, en was een straatwerk in die Kaap gewees, en my studente daar, en hy toe die haase pad gekies het, weggehardloop het. Hy wou nie by hierdie proces betrokken raak, ons het in een gebedskamer gaan kniel, hy kon nie kniel nie, en hy het letterlik aan die bewe gegaan, en so vinnig as wat hy kon uit die gebedskamer, en in die straat afgehardloop, en ek het hom nie daarna ooit weer gesien nie. Toch is daar amper nie een sendeling in hierdie wereld wat nie op een of andere manier daarmee
kennis gemaakt het. Vooral in afgeleide gebieden waar daar allerhande afgoede is wat aanbid wordt, en daar mysterieuze praktijken is, rituele wat mensen doen. Sendelingen vertel vir ons baie sukkel verhale van plekken waar daar duivels uit mensen gedruid moest worden, zodat hulle die Here Jezus kon aanneem en in hom kon leven. En daar is natuurlijk een standaard werk wat ik baie graag vir jou wil aanbeveel. Ik heb al voorheen van hom gepraat. Dat is Craig Keener. Hij heeft een boek geschreven, Miracles: The Credibility of the New Testament Account. En hij heeft ook een afdeling in die boek over exorcismes en bevrijding. En als je zijn boek in die handen kan krijgen, is 2011 door Biker Publishing Group uitgegeven. Het is bij Kindle beschikbaar. Lees vooral zijn Appendix B: Spirit Possession and Exorcism in Societies Today. En hij praat uit eigen ervaring oor die talle gevalle wat in die wereld opgeteken is, waarvan hy kennis geneem het. Hy het een jaar afgevat en wonderwerke en ook besetenheid waar mense bevry is van duivels, het hy nagevors en die gevalle opgeteken. Meer as 1000 gevalle het hy in die sabbatsjaar wat hy geneem het, het hy opgeteken en uiteindelijk die boek geskrywe. Hy is een van die fenomenale Nieuwe Testament teoloë vandag in die wereld. So jy kan regtig waar sy boek kry en die dinge lees, want jy gaan dit van iemand wat baie verantwoord omgaan met Bybel en met verhalen, sal jy dit kan lees. Nou, as jy het net, is dit nie vreemd in ons tyd, hoewel ons in ons gemeenskap nie baie daarmee te doen het. En ek het sommer hierdie week stukkie gaan kyk na wat ons vormers daarvan geskryf het, onder andere Calvin, wat op een punt geskryf het, en net gesê het, hy wil aan die een kant focus op Jezus, want het is Jezus, die waarheid wat Jezus bring, wat bevrijding van mensen bring, maar hij praat van buitengewone bewegingen van die Satan in sommige mensense levens, waarvan een mens kennis moet neem en waarbij een mens betrokken moet raak met die woord en die waarheid van die woord en die bevrijding op die manier in so iemand sy leven bring. So hy het nie dit ontken nie, wel hy nie baie daarmee te maken gehad en nie baie daarmee gewerk het nie, want dit is iets wat doodgewoon recht deur die skrif voorkom. Nou, ons tekst van vandag is dan nou Markus 1 vers 21 tot 28, waar Jezus sy onrein gees uit iemand in Kapernaum sy thuisbasis vir sy bediening uitdryf. En jy is welkom om 'n bietjie te verder gaan lees wat ek hier skryf op die webtuise, want ek gaan nie alles vandag in die YouTube erediens gee nie. Ek het die hele klompie dinge geskrywe oor hoe Markus verskillende gevalle van besetenheid skrywe, ook Lukas. Markus het 4 gevalle, Lukas vertel natuurlijk ook van hulle, en dat Lukas ook 2 van sy eie wat hy op die tafel sit. So jy kan een bietjie gaan kyk wat ek daarover geskryf het, en dan gee ek ook een bietjie agtergrond op die webtuiste oor onrein geeste, soos wat die Ou Testament daarover skryf. En ek kyk baie spesifiek na die onderskeid rein en onrein, soos wat Levitikus 11 tot 15 daarover praat. Ek verwys na Osia 4 tot 6, wat baie spesifiek ook oor die onreinheid. Hy praat eintlik van die geest van hoererij, wat een onrein geest is in mense, en wat hy beide na immoraliteit en ook afgoderij toe interpreteer. Baie interessante story, ek het een bietjie daar geskryf, en dan ook Zacharia 13, wat die belofte, die profesie van die Messias, wat juist onrein geeste uit die land sal verdryf, wat dit op die tafel sit. En ek wil net die een tekst daar lees, Zacharia 13 vers 1 tot 2, Op daardie dag, sê Zacharia, sal een fontein oopgemaak word, waar die huis van David en die inwoners van Jerusalem hulle sondes en onreinheid kan afwas. Op daardie dag is die uitspraak van die Here, Heerser oor alle magte, sal ek die name van die afgode in die land uitwis, sodat hulle nie meer onthou word nie. En dan hierdie spesifieke deel van die vers, en ek sal ook die profete, en hy praat spesifiek van die valse profete, en die gees van onreinheid uit die land verwyder. Nou, dis die agtergrond vir wat ons hier in Markus gaan lees, en as mens die Markus evangelie lees, dan is dit natuurlijk ook een van die eerste dinge wat hy vir ons vertel, om hierdie feit dat Zacharia dit geprofeteer het, om te sê, dis vervul in Jesus, en om te sê dat dit is wat Jezus nou gaan doen, is hy gaan mense bevry van hulle onreinheid. So kom ons lees Markus 1 vers 21 tot 28. Hulle kom toe by Kapernaum,
En op die Sabbat het hy dadelijk in die sinagoge ingegaan en onderrig gegee. Hulle was verwonderd oor sy onderrig, want hy het hulle onderrig soos iemand wat gesag het en nie soos die skrifkenners nie. En net toe was daar in hulle sinagoge een man met een onrein gees, en hy het geskreeuw: "Wat het u met ons te doen, Jesus van Nazareth? Het u gekom om ons te vernietig? Ek weet wie u is. U is die Heilige van God." En let op die heiligheid teenoor die onreinheid wat in die man is. Maar Jesus het hom tereggewys en gesê: "Bly stil," Engels, "shut up," "en gaan uit hom uit." En die onrein gees het hom stuiptrekkings laat kry en het met 'n harde stem geskree en uit hom uitgegaan. En allemaal was verbaas, sodat hulle onder mekaar geredeneer en gesê het: "Wat is dit hierdie? 'N nuwe onderrig met gesag. Hy gebied selfs die onrein geeste en hulle gehoorsaam hom." En onmiddellik het die gerug oor hom oral oor in die hele omgeving van Galilea versprei. Nou, in die eerste rond is daar drie dinge wat vir my uitstaan in hierdie gedeelte. Het is belangrijk om te let op die context van hierdie bevrijding. Jesus is bezig met mense in die synagoge van Kapernaum te leer, te onderrig. Sy didache is vir Markus baie belangrijk, dis waarmee hy hier begin. En rechtdeur sy evangelie praat hy talle kere, en ek gee die verwysings op die webtuiste, praat hy oor Jesus' onderrig. Hy praat oor die leer wat hy bring, die didache. En hy noem hom daarom ook 'n hele paar keer, 11 keer om die waarheid te sê, leermeester of leraar, en ek gee die verwysings op die webtuiste. En wat ek onmiddellik daar wil hê, jy moet raak sien, is dat dis die verkondiging van die waarheid wat bevryding bring. Dis terwyl Jesus onderrig gee, terwyl hy sy didache aan mense bekend maak, wat daar bevryding plaasvind. Die tweede ding is Jesus se onderrig het die mense verstom, want dit was gesagvol. Sy onderrig was nie soos die skrifkenners in, waarin hulle baie ander ouens aangehaal het en allerlei geleerdhede en wyshede ingetrek het, om as waar hulle beleesendheid en die feit dat hulle weet wat in die wêreld aangaan, dat hulle dit as waar op die tafel kon sit nie. Jesus praat die waarheid van God eenvoudig, maar daar is geweldige goed wat gebeur in respons tot daai onderrig. Want die man kom tot inkeer. Die man se duiwel word uitgedryf as gevolg van die onderrig wat Jesus gee. En daarom is hierdie, dit, ek wil hê jy moet raak sien dat dit oor sy gesagvolle woorde is wat het hier gaan. En dan die tweede, die derde is dan maar doodgewoon net die, dat die bevryding in 5 stappe gebeur. En dit is altyd as 'n mens met die besetenis wat verlos word, as 'n mens na hulle gevalle kyk, sien 'n mens hierdie 5 stappe wat as ware daarin voorkom. So as eerste die ontmoeting met Jesus, tussen die besetene en Jesus, en die besetene het manifesteer, wanneer die onderrig gegee word, en in hierdie geval het die man nou in opstand gekom teen Jesus, en hom baie spesifiek genoem die Heilige van God, want hy was bewus van sy onheiligheid, van sy onreinheid. En dan is daar die tweedens die konfrontasie, wat in die eerkant een verdediging is, wat die gees gee, en vraag: "Wat het ons met u te doen?" By implikasie, los ons net uit, dit lees ons nou daar in vers 24, en dan derdens is daar dan die terechtwysing van die onrein gees deur Jesus, waar hy doodgaan vir die onrein gees sê: "Shut up, bly stil," en dan die vierde plek is daar die bevryding, wat Jesus die eenvoudig sonder om het veel triks te werk, net hiervoor sê: "Gaan uit hierdie man uit," en die man word daardoor bevry. Dis wat ons in vers 26 gelees het. En dan is daar natuurlik vyftens die reaksie van die mense wat verstom is en verbaas is, wat die Here loof en wat begin praat oor hom en wat sy boodskap begin versprei. En is baie interessant om agter te kom dat hulle snap dat hierdie bevryding is 'n nuwe onderrig. Dis 'n nuwe leer, dis 'n nuwe didache. Dis nie 'n eksorsistiese praktyk wat losstaan van die bediening van die evangelie nie. Nee, dis in die verkondiging van die evangelie waar die bevryding kom en mense van hulle boosheid, van hulle onreinheid bevry word. Ek gee wonder dat daarna dan hierdie gerug oor Jesus versprei het, oral oor in Judea, en dat het uiteindelik gelei het daartoe dat Jesus nie baie plekke
meer in die dorpies kon kom, was te veel mensen. En daarom het hy op die rand van die, see van Galilea, of op een berg, of op een vlakte, het hy die mensen geleer, zodat hij meer mensen daar natuurlijk kon aanspreken. Nou, dit is wat de mensen in de eerste ronde raak sien. Daar is hierdie geweldige belangrijke klem op onderrig, die woord van die Here wat gebring wordt. En de tweede plek is daar die gezag waarmee mensense levens aangespreek word. En in die derde plek is daar die bevrijding van die onreinheid wat gebeurt. En het gebeurt eigenlijk als ware net doodgoed omdat God aan die werk raak in iemandse leven en dit reactie brengt en dit verandering brengt. Dat is wat ik wil in die eerste ronde wat jy moet raak sien van hierdie bevrijding. Maar die tweede ding, in die tweede ronde wil ik ook een beetje dieper gaan. Die eerste ding wat ik wil hee in die tweede ronde, wat jy moet raak sien, is dat het natuurlijk verstommend is, dat een man met een onrein geest deel van een gemeenschap van gelovigen is. Weet jy, wie al daar oor nagedink het? Jezus ontbloot is eigenlijk met sy woordverkondiging wat de bevrijding insluit, die valse gemeenschap, die gemeenschap van verdraagzaamheid, wat daar bestaan, waarin hulle hierdie man toegelaat het, om met sy onrein net onder hulle te beweeg, en niks daaraan gedoen het, om eenvoudig aan sy eie lot oorgelaat. Tweede ding, wat ek wil hee, dat jy moet raak sien, is dat Jesus' onderrig eigenlijk niet net harmonie bring, soos wat dit so baie keer van hom gepraat word, dat hij vrede bring, en dat hij leven bring, en dat hij op een manier net in mensense levens hulle met liefde bejeen, en op hulle bevestig in hulle menswees, enzovoorts. Nee, wat die mens hier sien, is dat Jesus juist niet bevestig nie. Dat hij juist aanspreekt, dat die woord wat hij brengt, iemand tot inkeer brengt. Iemand onder die oortuiging brengt dat hij zijn leven moet veranderen. En nou kan hij niet op zijn eieren het veranderen. Hij heeft God nodig om het te doen. En dat is waarom Jezus dan die man herstel. Hij die man bevrijdt van die onrein geest wat in hem is. Ons leven in een gemeenschap wat hoog opgee op verdraagzaamheid. Maar doordat ons verdraagzaam is, doen ons ondienst aan die mensen wat sukkel met allerlei dingen wat hulle bind, dingen wat voor hulle vast bind in hulle binnenste, onrein gedagtes, onrein geest, nou nie soseer by ons in ons omgeving nie, maar in hierdie wereld. En die grootste fout dat ons kan begaan is om doodgewoon te aanvaar dat alle mensen is net doodgewoon alright. En dat ons als ware net bevestig of wil bevestig, terwijl Jezus hier van ons vraagt in hierdie gedeelte, dat ons moet die woord so bring, dat het herstel en bevrijding van mensen kan brengen. En daardoor gaan jy die adviesaak nie net liefde preek nie, daardoor gaan jy nie net bevestiging preek nie, jy gaan die woord brengen, zodat mensen hulle leven in ooreenstemming met die woord kan brengen. Dis die gedrag wat Jezus voor ons modelleert. Dis die wijze waarop hy ook wil hy ons moet bij andere mensen betrokken wees. Jezus het nie geduld met onreinheid nie. Hy spreek onreinheid aan. Hy kom met sy levende teenwoordigheid om onreinheid uit die mense lewe uit te haal. En hy doen het nie net een keer nie, hy doen het as ware die hele tyd. Dis die wandel wat ons in hom het, is dat ons in ons belydenis teen hom van ons ongeregtighede en van ons onreinhede, hy die hele tyd bezig is om ons skoon te maak. Dis wat 1 Johannes 1 vers 9 sê. Hy is getrouw en regverdig om ons die sondes te vergeven en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dit is natuurlijk een antwoord op die vorige vers wat sê dat ons ons sonde moet bely en laat staan, want dan is hy getrouw en regverdig om ons te reinig van alle ongeregtigheid. Jesus' missie is om mensen te bevrijden van allerlei onreinhede, zodat hy hulle heilig voor God als sy bruid, als die bruid van Christus kan stel. Want dit is wat ons als kerk is. Ons is die bruid van Christus. En hy wil ons rein en heilig en onberispelijk stel voor God die Vader. Zodat ons aan die einde van die tijd samen met hom in Godse koninkryk kan ingaan. En daar als heilige en gereinigde mensen kan leven. Maar die derde ding, als we mensen dieper op hierdie tekst ingaan, wat ik wil in iemand raak zien, is dat Jezus niet die man uitdrijft, nie, maar hij drijft die onrein geest uit. Dat is baie belangrijk. Hij spreekt die onreinheid aan en hij verwijdert dit, zodat die man
sy volle plek in die gemeenskap van gelowiges kan inneem. En hy natuurlik implisiet berisp eintlik die gemeente wat toegelaat het dat hierdie man onder hulle beweeg en onder hulle lewe en daar niks gedoen is om hom van sy onreinheid te bevry. So Jesus bevry hom sodat die gemeente vry kan wees en die gemeente geheilig kan word, maar ook sodat die gemeente kan agterkom. Dis die type goed waarby ons ook in ons manier van bestaan by betrokke met raak. Nou, dit is raar dat daar in ons gemeentes mense met 'n onrein gees is wat uitgedryf moet word, waar dit die gevolg is van 'n demoon wat van iemand besit geneem het en daar 'n eksorsisme, 'n bevryding moet plaasvind. Maar ons moet nie vergeet dat onreinheid in baie forme kom. Ons allemaal ken die slechte gevoelens in ons hart, woede wat ons het teenoor iemand of wraak wat ons wil neem. Of ongeduld wat ons het met wat rondom ons gebeur. Ons gewete bly ook nie stil daaroor nie. As ons stil raak en 'n bietjie nadink oor die gedagtes en gevoelens wat ons het, dan is daar altyd, wanneer ons slegte dinge teenoor iemand gesê het, of slegte dinge gedink het oor iemand, dan weet jy mos, dat daar is hierdie plekke in jou lewe waar jy net besef, maar ek was verkeerd daar gewees, en ek moet iets doen nie aan. Mense gewete, soos wat die gees dit gebruik in die mense lewe, kom aan die gang, en herinner jou aan, dat dit nie so kan werk nie, maar dat die Here eintlik wil hê jy moet so lewe. Die gewete is eintlik God se instrument in ons, om vir ons te help om heiligmaking na te streef, om dit wat God ons van oortuig nie hoort in ons lewe nie, om dit uit te haal, dit te bely, dit te laat staan, God om vergifnis te smeek daarvoor, en dan die bevryding wat hy vir ons gee, om dit te omarm. Want onreinheid is 'n hartsaak. Onreinheid nie net met 'n gees te maak, nie net met 'n duiwel te maak, wat sommige in sy besit kry nie. Nie te maak met ons hart. Want Jesus sê daaroor Markus 7, dat die groot probleem van onreinheid is nie dat 'n mens onrein raak deurdat jy iets verkeerd eet nie, of dat jy jou hande nie was nie. En Markus 7 praat hy 'n bietjie daaroor. En hy hef ook die eetreëls daarop, omdat hy sê dat dit sy doel gedien. Nou moet ons met die hart werk, nie meer net die uiterlike goed nie, ons moet met die hart werk. En dan sê hy, die groot probleem in mense se lewens is onreinheid van hart. En dit kom na vore, sê hy, in slegte gedagtes, onsedelikheid, diefstal, moord, overspel, hebsug, kwaadwilligheid, geslepenheid, onwelvoeglikheid, jaloesie. In die Grieks staan daar eintlik om met 'n bose oog na iemand te kyk. Lastering, hoogmoed en dwaasheid. En dit is die boodskap vir ons. Jesus wil jou van al daai dinge wil hy jou vrymaak. Sy woord kom nou hier om jou te oortuig van die slegte gedagtes, van die kwaadwilligheid wat daar in jou is, die slegte oog waarmee jy, die bose oog waarmee jy kyk na iemand. Hy wil jou bewus maak daarvan as daar sulke gedagtes of gevoelens in jou hart is, sodat hy kan inkom en deurdat jy hom vergifnis vra, jy die vryheid kan ervaar wat net hy vir jou kan gee. Hy wil jou dus reinig van al die dinge wat jy weet verkeerd is, wat jy weet in jou hart dat dit nie hoort nie. En ek weet as jy stil genoeg raak en gaan dink oor die dinge, sal die goed wat God vir jou van wil oortuig, sal opstaan. As jy agterkom, maar dit kan nie verder in my lewe na vore kom nie. Ek moet dit voor die Here bely, sy vergifnis vra en deur hom genees word. En die goeie nuus is daar dat Jesus jou van alle onreinheid wil bevry. Nou kom ons raak 'n bietjie prakties. Ek wil hê dat jy hierdie week Markus 7, die gedeelte wat ek nou net gelees het, vers 21 tot 23 en enige ander soortgelyke gedeelte wat hierdie slegte gedagtes op die tafel sit, die onreinhede in 'n mens se lewe op die tafel sit, dat jy dit gaan lees en dat jy in die lig van die gevoelens en begeertes wat jy self ervaar wat jy agterkom, maar dis goed wat aangespreek word in die teks. Kwaadwilligheid byvoorbeeld teen iemand, of doodgewoon moordgedagtes wat jy het teenoor iemand, of doodgaan ongeduld wat jy met iemand ervaar, of 'n woede wat jy in jou self ervaar teenoor iemand, dat jy daai goed voor die Here bring en dat jy, soos wat die teks jou aanspreek,
dit voor die Here bring en in die eerste plek net dood gewoon achterkom, wat is die ding in jou leven wat waaraan gewerkt moet word? Dan in die tweede plek, dat jy hierdie gedagtes wat jy het, hierdie slechte gedagtes, hierdie slechte gevoelens, dat jy het voor die Here bring en sê, Here, vergewe my hiervan, Here, kom in en maak my vry daarvan, Here, kom was my skoon van hierdie slechte gedagtes, hierdie slechte gevoelens. En dan in die derde plek, dat jy dan die vergifnis wat die Here gee, op grond van sy belofte, sal aanvaar. In Johannes 1 vers 9, wat ek so pas gelees het, sê, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dan die derde, in die vierde plek, dat jy jezelf aan die Here sal toewy, dat jy vir die Gees, pad met die Gees sal begin stap en sê, o Heilige Gees, oortuig my van sonde en van gerechtigheid en van oordeel. Dis wat Johannes moest vir ons op een punt sê oor die werk van die Heilige Gees. En wys my uit die dinge in my hart wat nie reg is nie. Die slechte gedagtes, die slechte gevoelens, die dinge wat jy nie eer nie, die dinge wat net selfsugtig is, die dinge wat ander mense seer maak, of wat ander mense minder maak as wat hulle is. Oortuig my daarvan en help my om deur jy werk skoon gemaakt te maak, gemaakt te word daarvan. En ek dink, en ek ervaar in my eie lewe, dat as een mens die psalms lees met daai oogmerk, om achter te kom waar die Here vir jou aanspreek oor iets, maar dan ook vir jou een belofte gee, wat jy kan aangryp en wat jy God kan vra om jou skoon te maak. Het is ongelooflik belangrijk om die psalms met daai oogmerk te lees. Dieselfde met Spreuke. Want Spreuke het soveel wysheid wat het vir ons gee, maar op een manier gee dit ons ook, help ons onderscheid tussen dit wat wys is en dit wat dwaas is. En oral wat daai goeders in Spreuke na voorkom, en dit is min of meer die hele boek, is daar goed wat jou kan aanspreek, wat vir jou sê, maar nie so nie, en jou kan bemoedig, maar wel lewe so. En ek vat sommer lukraak twee tekste, Psalm 29, waar ons onlangs gepreek het, vers 11, die Here gee krag aan sy volk, die Here seën sy volk met vrede, krag en vrede, dis waar ek gepreek het. Maar gaan dink oor hierdie vers, en einde vir jouself toe, dat waar jy sukkel met spesifieke gedagtes, is dit die belofte wat die Here vir jou gee, dat hy vir jou krag gee om dit te oorkom, dat hy vrede in jou hart sal bring, waar jy nie meer in woede, of in wraak, of in ongeduld, of in kwaadwilligheid teenoor iemand sal optree nie. En Spreuke, sommer net lukraak een gekies, wat vir my prachtig is, Spreuke 11 vers 25, 'n gulhartige persoon geniet oorvloed, en wie ander se dors les, kry self ook genoeg te drinke. Dit is 'n ongelooflike prentjie van, as jy betrokke raak by mense, dan seën jy hulle, daar is dinge wat jy vir hulle gee, maar op 'n manier kom het ook terug na jou. Jy gee water en dan drink jy self. Dit is 'n ongelooflike belofte, wat eintlik die wederkerigheid van goeie dinge wat ons mekaar doen, wat dit op die tafel sit, en ons bemoedig daarmee. En dit is 'n belofte wat jy kan aangryp. En ek wil ook nog een extra ding daarby sê, dat die oomblik as jy begin om gulhartig te lewe, maak dit ook jou hart skoon. Want dan fokus jy nie meer op jou eie slechte gedagtes. Jy fokus nie meer op wat jy graag wil hê nie. Jy fokus nie op dit wat jy te nagekom is en waar jy sleg voel en wat jy iemand wil bykom oor het. Nee, in jou gulhartigheid braak jou hart skoon. Is dit soos 'n fontein wat uit begin borrel, sodat jy in jou diens aan ander eindelijk jouself ook skoon maak. En die Here jou binnenkant die vrede gee en die krag gee wat jy nodig het om versoekings te kan weerstaan. En, as jy dit doen, is daar een vryheid en een vrymoedigheid, letterlik een bevryding wat in jou binneste kom, en waar jy met vrymoedigheid die pad met die Here kan stap. Ek het hierdie week weer Hebreërs gaan lees, Hebreërs 10, wat praat oor hierdie vrymoedigheid wat ons het, om deur die bloed van Jesus in te gaan naar die heiligdom, langs die nieuwe en levende weg wat hy vir ons voorberei het, en dan die oproep in vers 22, laat ons daarom ingaan met een oprechte hart, in volle geloofsekerheid, met ons harte besprinkel, die woord staan daar eintlik gereinig, dis wat die Grieks beteken, dat ons vry van een slechte gewete sal raak, en ons lichame gewas met skoon water, wat natuurlijk na die doop verwys.
En laat ons stijf vasthou aan die belydenis van wat ons hoop, sonder om af te wyk, want hy wat die belofte gemaak het, die belofte dat hy ons aanvaar en dat hy ons die vryheid gee om in sy teenwoordigheid te kom en dat hy ons skoon maak van dit wat in ons harte skeiding bring tussen ons en hom, dat hy daai belofte, dat hy getrou sal bly aan daai belofte. En dan is daar ook sommer 'n verdere aanmoediging in vers 24, dat ons mekaar met, dat ons ons daarop moet toelê, maar dat ons mekaar ook moet aanspoor tot liefde en goeie dade. En sê hy, sonder om ons eie samenkomste te verwaarloos, en ons kan nie nou in die kerk by mekaar kom, he, maar ons kan op YouTube by mekaar kom, ons kan met een Zoom gesprek by ons kleingroep by mekaar kom, ons kan op andere maniere kan ons uitreik na mense en saam stiltheid het hou, nie net in die huis en by die familie nie, maar ook met goeie vriende van ons, en die contact met mekaar bou. Die bijeenkomste is so belangrijk, al is het 2 of 3, of 10 of 20, maar ons het nodig om hierdie bijeenkomst met mekaar, al is het op internet basis, om dit met mekaar te handhaaf, en nie te verwaarloos. En hy sê, daai tyd natuurlijk was dit nou oor die fysiese bijeenkomste, so sommige se gewoonte is, dat wil sê, daar is sommige wat besluit, maar hulle dit nie nodig nie. Maar hy moedig hulle aan om terwille van die gemeenskap van gelowiges, dat wil sê, beide hulle eie behoefte in termen van wat nodig is vir hulle, en ook die behoefte van ander deel van die lichaam van Christus, om hierdie bijeenkomste nie te verwaarloos. En laat ons mekaar eerder aanmoedig, soveel te meer nog, naarmate julle die dag sien aankom, en hy praat daar van die wederkomst, want dis waar vir ons begin voorbereid, dat ons die Here, wanneer hy kom, in heiligheid en in reinheid, sal tegemoet kan gaan, saam met allemaal wat saam met ons die Here aanbid het. En ek sluit af met die woorde van Paulus, waar hy op 'n punt dieselfde boodskap gebring het aan die Korintiërs, die tweede brief, hoofstuk 7, laat ons dan reinig van alles wat lichaam en geest verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome toewy. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dit is wonderlik dat U nooit die stryd gewonne gee nie. Want U het hierdie doelwit met ons, en dit is dat U ons wil skoon maak, dat U elke onreinheid uit ons lewe wil wegvat, dat U ons heilig wil maak soos wat U is. In die heiligheid bestaan daarin, Here, dat U nie net nie sonde doen nie, maar dat U geen sonde bedink nie, trouwens dat U nie kan sondig nie. En dis wat U vir ons wil gee, 'n goddelike natuur, natuur wat al hoe meer in ons lewe moet oorneem, sodat ons uiteindelik, wanneer ons by die wederkoms kom, en ons U sien soos wat U werklik is, ons U kan sien vanuit 'n rein en 'n heilige hart. O Here Jesus, ons het nodig dat U 'n pad stap met ons, en ons skoon maak van dit wat skeiding bring, dat U van elke slegte gedagte, elke slegte gevoel, dat U ons skoon maak daarvan. O Gees, ons het nodig, dat U nie net in ons werk en oortuiging vir ons gee nie, maar dat U ook vir ons voorbring doen, sodat die wil van God in ons lewe uitgevoer kan word. En ons is kragteloos in onsself. Ons het nodig dat U krag in ons in die werk sit. En daarom bid ons, dat U op 'n besondere wyse vir ons in hierdie week en in ons hele lewe sal skoon maak, sal reinig, sodat ons bevry sal wees en rein voor die aangesig sal kan lewe. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. Jy kan nou jou dankoffers gee met SnapScan. Die kode is nou op die skerm. Baie van julle gee EFT en ek gee die detail net weer daar. Julle kan dit wekeliks doen, soos wat dankoffer altyd was in die kerk, collecte in die kerk, of maandeliks, net soos wat julle dit verkies. Die kerkkantoor sal natuurlik weer oop wees, dit is al 'n week oop, dinsdag en donderdag, Liesel sal by die kantoor wees, Marlijn is elke dag daar om Morris se werk, ons tuinwerker, vir hom uit te deel, en om te seker te maak dat die kerkgebou reg is. Maar Liesel is dinsdag en donderdag 9 tot 12, is hy daar as julle miskien op een of ander manier hulp van die kerkkantoor, fisies hulp van die kerkkantoor benodig. Nou, ons het verlede jaar 'n opname gemaak oor die kinderkerk,
En ons het 54 ouers wat kinders het 0 tot 13. Dit was even, daar is 54 gesinne met kinders 0 tot 13. En ons het 23 van hulle sy reaksies gekry. Ons het gevra of hulle dink een aparte kinderkerk sal een goeie ding wees. En hulle het oorweldigend ja gesê daarvoor. En ons het besluit om dit te gou te gee. Ons begin dus volgende week met ons eerste kinderkerk. En dit sal telkens met diezelfde tekst als die familiekerk, familiedienst, hierdie dienst sal het werk, maar op die vlak van daar die ouderdomsgroep. En ons gaan ander muziek daarin insluit, ons sukkel met muziek en daarom dink ons om ons eie muziek te skrywe, baie specifiek voor die kinderkerk. En ek het al 3 mense wat daarbij betrokken geraak, soos die ander is wat wil bykom, is julle baie welkom. Net gaan begin skrywe aan tekst daarvoor en Tine Joubert, wat al saam met haar serie uitgebring het, gaan vir ons die melodieën skrywe en dan gaan Magie Botha vir ons, gaan sy die voorvat met die uitvoering daarvan. So ons begin volgende week en ons sal nie net die muziek daarin heen nie, ons gaan een fun activiteit daar heen, ons gaan een boodskap heen uit die aard van die saak, ons gaan aandag gee aan ons gebede vir mekaar en vir die wereld. En ons gaan die kategese ook baie specifiek daaraan koppel. So die kinderkerk gaan uitloop op die kategese. En ons kan nie nou by mekaar kom nie. En om te zoom enzovoorts, om met die kategese te werk enzovoorts, het nie ja, laas jaar gewerk nie. Dis waarom ons met lofkabouters begin het. En daarom wil ons graag die kategese deel maak van die kinderkerk, zodat jullie as ouders self die kategese raak vir jullie kinders. En ons vir jullie formaat gee waaraan jullie aan die hand van die tekst met julle kinders een gesprek kan voer aan die einde van die kinderkerk. En natuurlijk op hulle vlak dit dan ook kan toepas. So ons noem het tans kinderkerk, ons is ook vir ander suggesties, as julle misschien voorstellen wil maak, en misschien kan een naam kom wat pas by die name wat ons kategese groepe gehad het. Dis Glimworms, dit was die voorskoolse kinders, Vier Vliegies, dit was die graad 1 tot 3, Glowsticks, dit was die graad 4 tot 6, en een Lightjas, wat die graad 7 en ouder was. En ons gaan die kinderkerk video ook vroeger beskikbaar stel, hier so 5 uur op een sondagochtend, zodat jullie al twee kan kyk, ook die 9 uur dienst, as jullie zou bou, maar dat het ook vroeger beskikbaar is vir ouders, wat misschien kinders wat vroeg wakker word, en dan kan jullie sommer vroeg, al is het 6 uur in die ochtend, kan jullie misschien saam met hulle hierdie kinderkerk video kyk. Nou, baie lidmate sal vir Dominee Tania Botha ken, sy was by P. Hoogland in een contractpost, dit het nou geëindig daar. En ons het haar laas jaar al gebruik vir die lofkabouters. Baie van julle wat het gevolg het, sal natuurlijk haar gesig herken en sal al reeds bewus wees van wat sy doen. En ons het haar nou ingetrek vir 'n korttermijn contract, waar sy op die kinderkerk en die kategese en miskien een paar ander verantwoordelikhede vir ons mee gaan help. Ek sien baie uit om saam met haar te werk. Sy bring nie net 'n jeugdige gesig in ons personeel nie, maar sy is ook baie ervare, vooral met die groep 0 tot 13 en hulle ouers, en ons sien uit om saam met haar te werk. Baie welkom, Tania. Die belydenisaflegging is verlede jaar uitgestel, omdat ons nie in die kerk kom by mekaar kom nie, en ons het uitgestel na 7 februari, volgende sondag, maar nou kan ons nog steeds nie by mekaar kom nie, en ek het dus besluit om Zoom eredienst te hou met die belydenis jongmense en hulle ouers. En ek gaan dan een opname daarvan maak en dit dan speel as die eredienst, of dan een deel van die eredienst, die 14 februari vir die hele gemeente. So julle gaan deel wees daarvan, maar of dit julle kan achterkom wat het gebeur, volgende oor 2 weke die 14 februari. En dan onthou net, ons het een hele reeks van aanbiedinge op die oomblik wat jy nou kan kyk. Jy kan sondag by die wekelikse eredienst inskakel, die dienst waarin jy nou kyk. Ek gee weer die playlist van YouTube wat jou na hierdie dienst sal bring op die web by ons Engel Kerk Sommestrand, so dat jy daar kan inskakel en elke keer die skakel kan klik. En natuurlijk Sommestrand se Facebook sal ook altyd die skakel hee na die YouTube video. Indien jy net na die preek wil luister, en ons maak ook uittreksel net van die preek wat korter is, vir mense wat bijvoorbeeld van ander plekke inskakel, wat wil kyk en nie noodwendig na alles wil luister wat ons gee nie, dan kan jy sonder dit by een ander YouTube kanaal, my eie kanaal, kyk. Ek gee ook die playlist daarvoor, so jy kan die skakel daar gebruik. En dan die kinderkerk natuurlijk sal ook op sy eie kanaal wees
En ek gee die playlist skakel ook by YouTube. Is natuurlijk nog nie een video daar nie, maar dit sal beskikbaar wees wanneer die eerste video is, so die skakel sal altyd gaan na die video's. En daar is natuurlijk een klompje ander pals, bijvoorbeeld aanbiedingen wat ons doen, ons sal binnenkort vir julle sê hoe dit daarmee gaan werk. Dan, ons volg hierdie jaar die leesrooster, leesrooster 2021 van die Revised Common Lectionary. Jy is baie welkom om saam met my die vier skrifgedeeltes wat voorgeskryf word vir die lectionary, om dit maandag, dinsdag, woensdag en donderdag te lees. Daar is reeds so 1600 mense eintlik ingeskryf daarvoor by bybelskool.com. Die voordeel is dat jy in 'n gegewe week die vier tekste lees en onder andere die tekst waaroor ek die volgende sonderdag gaan preek. Ons lees maandag een deel uit die evangelies, ons lees dinsdag een gedeelte uit die Ou Testament, woensdag een gedeelte uit die psalms en dan donderdag een gedeelte uit die Ou Testament en sonderdag se eredienst sal dan nou oor een van die tekste sal het handel. En vir stilte tyd en klein groepe stuur ek dan elke dag, maandag tot donderdag, daai gedeelte wat oor daai spesifiek tekst handel. Ek gaan bietjie ingaan op die tekst en die konteks van die gedeelte en dan ook ietsie sê oor die boodskap en betekenis daarvan. En ek het nou reeds begin daarmee 25 Januarie, maar dit sal elke week sal dit verskyn en jy kan elke week daarby inskakel. Dit is nie asof wat patroon is. As jy hierdie week inskakel, dan skakel jy in by die vier gedeeltes en die sonderdag gaan ek dan preek oor een van die tekste. So jy gaan nie agterraak nie. Jy kan maar net inskakel by die week waar jy wil inskakel. En die inskryfplek is natuurlijk by bybelskool.com/subscribe. Daar die kos en klere projekte wat ons steeds deurlopend hardloop. Bydraes kan by Jaco en Annemarie Barnard afgelaai word by Baknorstraat 6. By Tio, by Total, en Tio het ook baie onkostes in term van petrol, want daar is een geweldige groep wat hy bedien oor die hele stad, en ons as kerkraad geef vir hom een bedrag wat heeltemal ontoereikend is, en daarom as jy hulle ook met geld wil betrokken raak, is jy hulle baie welkom. En dan is daar natuurlijk ook Else by die spreekkamer op Cecile by Derde Laan, waar jy ook kan gaan aflaai, en die bydraes vir die noodfonds natuurlijk is ook nog steeds welkom. Ek wil eers met afsluit met 'n lied wat sing van die krag wat God in ons ontketen. Die krag van die Here wat ons ander mense maak. Oh,
ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met elk een van julle. En die gemeente sê,